Die derde tempel, deel 3. Ek is professor Hans Redlinghuis van die eerste gemeente van Jaffa Swaan, Zuid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. Ek wil net vir julle laat weet dat daar is van die Bijbels beskikbaar, die verbande Bijbel, die Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rational Version. Ek het die klompie van China, ek het laat druk in China en ingebring, sou jy belangstel, kan jy met my praat. Ook die pakkette, die 1600 pakkette vir 5 boeke, of anders die 8 boeke vir 2500 rand. 50 jaar se navorsing wat in die hande net sommer so gaan val. Dis 'n daai 2500 rand pakket is 'n 4000 rand pakket wat jy eintlik sou betaal het wat jy net 2500 rand voor betaal. Goed, ek dink dis wat ek wil sê rondom dit. As jy sou belangstel, kan jy vir pastorika my vrou net 'n WhatsApp stuur. Moenie bel nie, stuur 'n WhatsApp. 0722 367 124. Ek wil tog vra as jy Bybels of boeke wil bestel, gebruik eerder die WhatsApp as wat jy vir my 'n e-pos stuur. Dit is baie makliker. Goed, maar sou jy belangstel, gaan na my webtuiste toe www.jaffashua.co.za. Al die inligting is daar. Goed. Ter inligting van al ons nuwe kykers wie elke week na ons uitsendings kyk, is die volgende inligting uiters noodsaaklik. Ons vooreenstellig ons natuurlik glad nie met die volgende groepe of instansies nie. Enige messiaanse groep, die Israel Visie groepe, die Hebrew Roots Movement, the Sacred Name Movement, ons is ook nie verwant aan enige kerkgroep of instansie of organisasie nie. Inteendeel, is ons net 'n eindtyd Bybelstudiegroep wat bekend staan as eerste gemeente in van Jaffa Shoa in Suid-Afrika, ook internasionaal. Ons word nie befonds of word gedra deur enige organisasie of beweging nie. Ons vertrou op mense wat se harte oop is om die bediening te help dra. So as Jaffa in jou hart werk, is baie welkom om ons kontak te maak en die bang besonderhede te kry. Die Bybel sê dat Jaffa te bly moedige gewer lief, en natuurlik wil ek nooit nalaat om te sê, en u wat bid, wat nie in die vermoë is om te gee nie, Jaffa seën u in dieselfde mate. Goed, volgens die Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rottenham Version, glo ons dat die naam Jesus is in werklikheid Yeshua, jy gaan hoor as ek bedien, die naam Here Jesus is in werklikheid Jaffa Shua, die naam van God is in werklikheid Elohim of Hashim, die naam van die Here is Jaffa, naam van die Heilige Gees is die Ruach HaKodesh, wat beteken the breath of Jaffa. Ons is nie Christene nie, nee, Rooms-Katolieke is Christene, en die Christene het 150 miljoen ander Christene doodgemaak oor 1500 jaar se tyd. Ons is Jaffiste, volgens the Restoration of the Original Sacred Name Bible, en dit staan in 1 Petrus 4 vers 16, wat if a Jaffist, let him of her not be ashamed, but be glorifying Jaffa in his name. Halleluja. Ons kan ons hande opsteek en Jaffa groot maak. Hoekom? Want die voorhang van die tempel het geskeur, en daar waar die hoofpriester een keer 'n jaar gegaan het, stap ek en jy 20-30 keer 'n dag in. Goed, as dit die eerste keer is, ek wil vir mense wat vir die heel eerste keer van vandag luister, as dit die eerste keer is dat jy na hierdie reeks kyk, hierdie spesifieke reeks, wil ek voorstel, gaan na deel 1 toe. Hierdie is deel 3, gaan na deel 1 toe. Alles gaan nie verseker die lyn en die vloei van hierdie studie totaal en al mis. Asseblief, ek wil vra, begin by deel 1, moenie nou aangaan nie, want daar is 'n magdom inligting waar u tot hierso gekom het. Alright. Vertrou dat hierdie Bybelse inligting, u sal besef dat sekere inligting nooit vir ons gewys of geleer was nie. Waarom nie? Goed, ons is nou by die woord. Ons het soveel inligting gedek tot hierso toe. Dan hoor ek ouens praat oor die derde tempel en preek hulle vir 'n halfuur daaroor. Maar jy het nog nie eens die introduction gedoen nie of die voorwoord gedoen nie. Hoekom is dat jy het ons inligting reeds ervaar wat in kerke en in plekke nooit vir ons geleer was nie? Want as hulle dit sou geweet het, sou hulle geweet het dat nooit volgens die 33 Afrikaanse Bybel of die 53 daar ooit enige inligting is wat praat van die bou van 'n derde of eintlik 'n vierde tempel in Jerusalem voor die wederkoms van Jaffa Shua nie. Daar's nie een skrif nie, nie een nie. In die hele Bybel
33, 53 Bijbel en die Restoration of the Original Sacred Name Bijbel en de 1611 King James Bijbels. Elke Oud Testamentiese skrif wat verwijst naar die bouw van die tempel, hy sê nie derde of vierde tempel nie, die bouw van die tempel was of dit was Davidse tempel, of dit was sy seun Salomo's tempel, of het was die tempel wat die Jode herbou het, na hulle uit Babylon uitgekom het, na hulle 70 jaar in ballingskap was, en dis die tempel wat Titus natuurlijk afgebreek het. In die rest van hierdie studie gaan ek elke skrifgedeelte, wat gebruik word om hierdie vrymesselaars theologie, want wat is die derde tempel? Dis een vrymesselaars theologie, van die derde tempel in Jerusalem te bestudeer, en dan kan u self weer besluit, wie lieg vir wie. Ek wil toch maar sê, kry vir jou seatbelt of twee. Hoe sê iemand in die week, my prof, ons sit nie net meer seatbelts aan nie. Het gaan so voes, ons sê nou valhelms, crashhelms, eindig sê crashhelms, dit wat die ouwe is wat die motorfietser ry. So ek dink, moet maar vir jou sê, kry een crashhelms oor, maar ek is bang, jy kan nie mooi hoor daak nie. Alright, so my grapie. Die herbou van die derde tempel in Jerusalem. Vir u, nou moet julle mooi luister, wie hierdie derde tempel theologie in Jerusalem voorstaan, wil ek net vraag, in watter stad in Jerusalem moet dit gebeur? Julle moet ons nou bykie opgetel, die een stad in, van David in Hermon, of die ander een, die heidense stad in Rabba, so in wat een van die stede moet die derde tempel gebou word? Is natuurlijk my sê die derde een in Rabba, dus wat die Jode wil hee. Die NAR, namelijk de New Apostolic Reformation beweging, wat geheel en al gekoppeld is aan die vrymesselaars beweging, en hierdie nieuwe wereldorde, hierdie eengeloofwaardige godsdienstsisteem, hulle propageer en verkondig dat daar volgens die Bijbel, ook ons 33 Bijbel, verseker eers een derde tempel in Jerusalem gebou moet word, voordat die wegraping, die Harpatsu, die wegraping vir die kerk kan plaasvind. So hulle sê, daar kan nie, die kerk kan nie weggeraap word. Hulle praat nie van die bruid nie, hulle praat van die kerk. Ek hoor die een of twee van die spookpredikers, wat tenminste ook nou over gaan praat, van die bruid, dis wonderlik, julle oog gaan tenminste oop. Weet, klein hondjies se oog gaan gewoonlik oop na 8 dae, ne? Alright, hierdie selfde mense gebruik dan, dat daar reeds verbykans 2000 jaar, nou moet jy mooi luister, hierdie ouwens wat die derde tempel voorstaan, hulle sê dat daar reeds vir 2000 jaar een nieuwe tempelkultuur ontstaan het, omdat keizer Titus 70 na Yeshua die tempel van Salomo in Jerusalem verbrand en verwoes het. Nou, hoe op dies aarde kom jy by 2000 jaar uit? Dat is al, 70 jaar klaar weg, so kan nie 2000 jaar. Maar hulle sê, vir 2000 jaar is daar al reeds een nieuwe tempelkultuur. Nou wil ek vir jou vraag, die Jode was verwoes, was doodgemaak, was uitgemoor deur keizer Titus, na hulle 9 maande toegehou was achter die mure van Jerusalem. Jy ken die geschiedenis, ek moes nou al vir jou bietjie geleer. Die paar joodjies wat oorgebly het, is as slawe weggevoer in Europa in. Waar het hulle hierdie derde tempel kultuur gekweek? Dat was nooit die derde tempel kultuur nie. In 1948, toe Israel onafhankelijk raak, toe die joodjies so drupsgewijse terugkom na Jerusalem toe, daar was nie een derde tempel kultuur nie, het is nou maar eers van die 70's af, dat daar begin van een derde tempel gepraat word. Soos altyd vind ek, dat die oningeligte mense, ek praat maar met die spookies, wat onmiddellik hierdie soort onbybelse propaganda glo en verspreid, hulle preek enige rabbies wat hulle kry, hulle het geen bewijse vir wat hulle preek nie. En dan sê hulle die Bijbel sê so. Ek het geluister nou die aand na een van hierdie ouwens is so goed, want iemand het my geskakel sê, prof, luister asblief net na wat die ou gesê het. En toe ek luister, toe sê hy die Bijbel sê, en die Bijbel sê, en die Bijbel sê, en hy quoteer nie een skrif nie, maar elke tweede woord is die Bijbel sê. En die arme, ek wil amper sê in plein Afrikaans, die sotte wat na hulle sit in, luister, die bevraag teken nie, want my pa het gepraat van sotte. Weet jy, sot is dit iemand wat blindelings achter iemand anders te aanstruikel, sonder om te weet waar die leier op pad is. So nou verstaan jy wat ek probeer sê. Die oningeligte mens wat totaal al onskuldig is, verdedig hierdie ouse theologie, en die ou sê al die tyd,
Die Bijbel sê, die Bijbel sê, die Bijbel sê. Maar nie een keer quoteer hy skrif nie. Ons gaan die klomp skrif hanteer. Dis wanneer hierdie ouens gaan weghardloop. En dis hoekom ons nie eens meer met hulle werk op hulle Facebook en goed nie. Want op die einde van die dag, weet jy wat doen hulle? Al wat hulle doen, hulle blok ons. Toe hierdie ding kom van die derde, van die name, ons so oor die name en ons so, toe 5 van my pastoore het hulle aangevat. Weet jy wat hulle gedoen? Hulle het hulle geblok. Die oomblik toe die goed begin uitslaan, toe blok hulle die ouens. Hulle wil nie verder praat nie. Goed, ons gaan, hulle propageer 'n derde tempelkultuur, sonder dat hulle eie navorsing gedoen het, en vir ons die navolgers inligting gee. Want as hulle 2 of 3 skrifgedeeltes het wat in die sogenaamde derde tempel verwys bestudeer het, sou hulle onmiddellik gevind het dat dit absoluut geen sin maak nie. En daar nie 'n derde tempel in Jerusalem nodig is om gebou te word. Ja, hulle sê, jy vertel die rabbies in Jerusalem sê so. En die rabbies daar, en die rabbies daar. Daai ouens is 99% van die tyd 'n klomp vrymesselaars. En hulle verkondig die teologie. Dis nie ancient Hebrew rabbies nie. Dis modern Hebrew rabbies. Maar dat hierdie 2 of 3 skrifgedeeltes so hulle dit so manipuleer en dit voorhou dat dit veronderstel is om hierdie derde tempel teologie te bevorder en te verseker. Hulle raak so goed klink, soos 'n koek wat vol room gesmeer is. Soos wat ek reeds gesê het, gaan ons elkeen van hierdie genoemde skrifgedeeltes en vele ander stukkie vir stukkie bestudeer. En dan kan jy self besluit of dit Bybels is, al dan nie. Onthou net, ek het nie nodig om vir jou enige godsdienstige of kerklike dogmatiek te leer of te gee om jou te probeer oortuig nie. Want vir 24 jaar reeds behoort ek aan geen kerk, denominasie of organisasie of beweging nie. Ek verwys u wat sê die 33 Afrikaanse Bybel, hoofsaaklik of die Restoration Bybel, en u besluit of dit Bybels is al dan nie. U besluit self. Die derde tempelkultuur, ja, hier kom interessante goed. Eerstens beweer hierdie groep mense onder wie ook al hierdie spookpredikers kwalifiseer, met hulle almal preek 'n derde tempel in Jerusalem. Dat dit veral die ortodokse Joodse godsdienste is. Die ortodokse Joodse godsdienste, die oorspronklike Jode. Ortodoks beteken oorspronklike. Die ouens wat 'n hoofpriester nog het en die ouens wat die verbondsark, hulle het nie 'n verbondsark, hulle het eintlik nie meer 'n hoofpriesters nie, want daar's nie 'n tempels vir hulle waar hulle die offers kan bring al die goede. Hulle het maar klein sinagogietjies. 'n Sinagoge in die Joodse taal is maar 'n kerkie. Daar in Jerusalem is meer as 200 klein sinagoges. So wanneer die Bybel sê Jehoshua het na die tempel gegaan, dan het hy na die tempel van Salomo gegaan. Wanneer hy sê hy het na die sinagoge gegaan, hy sommer na een of ander van die kerkies toe gegaan. Joodse kerkies waar hy dan geleer het. Verstaan ons dit? Sinagoge en tempel, 2 verskillende plekke. Ja, daar is seker 200 sinagoges. Was dit sit klein plekkies, sinagoges, aanbiddingsplekkies waar die ortodokse Jode hulle godsdiens uitlewe. Alraai. Dit is veral die alles sê, die spookprediker sê en die internet sê. Dit is veral die ortodokse Joodse godsdienste. Nou moet jy luister hoe mooi laat hulle dit klink vir die mense. Wat hierdie derde tempel teologie in Jerusalem voor staan. Hulle sê en as daai ouens dit wil hê, dan moet dit ons reg wees. Hulle is Jode. Regtig? Weet jy dat dis dieselfde Jode wat Jehoshua gekruisig het? Dis dan selfde Jode wat gesê het, hy is nie ons koning nie. Nou hoe kan hulle nou 'n derde tempel wil hê waar Jehoshua, en hulle sê Jehoshua moet in die tempel, Jesus moet in die tempel kom sit. Dis hoekom hulle die tempel moet bou. Sien, is nie wat die Bybel sê nie. Dan in 9:27 in Efesiërs 2 sê, en hy, die prins, kom in die tempel sit. Hy kom voorgee dat hy Jehovah of God is, en hy gaan namelijk Israel die offers brand. Nie Jehoshua nie. Sê hoe praat hulle? As jy mos nou nie die skrif ken nie, dan sê, o, maar Jesus kom in die tempel sit. Hy kom in geen tempel sit nie. Hy het daar gesit. Hy sit vandag op die troon, is al waar hy sit. Sit in ons hartskamer se troone. Maar hy kom in die tempel sit om wat te doen? Om joodjies te oortuig. Nee, jy ken nie jou Bybel nie, man. Dis kom na 144.000 Jode is, wat die evangelie kom preek, en die 2 getuienisse in Jerusalem.
Luister na my oor openbaringsreeks. Openbaring 1 deel 1. Begin dit om een stap met om deur. Ons is nou in openbaring 13 deel 1 of 2. Goed. Hy sê, dis die orthodoxe Joodse godsdienste wat hierdie derde tempeltheologie in Jerusalem voorstaan, en dat hierdie tempeltierkultuur ten volle moet herleef. Hierdie derde tempelkultuur, dis een kultuur wat by die ouens gekweek was, moet ten volle herleef, luister mooi, voordat die volk van Israel weer die voordeel en die voorspoed van een onbedreigde bestaan kan geniet. Als daar een derde tempel is, dan gaan Hamas niet meer optreden tegen die Joden nie. En dan gaan die Palestijnen ook niet meer optreden tegen die Joden nie. Snert! Je hoor wat ik sê. Ik wil eindelijk sê, bolly. Ik moet nie recht Afrikaanse woord gebruik nie. Verstaan jy wat ik sê? Islam zal daar wees tot op die einde. Hamas gaan daar wees tot op die einde. Die Palestijnen gaan daar wees tot op die einde. Van die andere terreurgroepen gaan daar wees tot op die einde. Om een derde tempeltje daar te bouwen, gaan je die voorspoed van onbedreigde bestaan voor Israël verzekeren. Nie, nie in jouw leven niet. Zolang is waar de Joden in Jerusalem is, zal die moslims en die Palestijnen hulle nooit uitloos nie. Alright, weer, voordat die volk van Israël weer die voordeel en voorspoed van een onbedreigde bestaan kan geniet, en hulle weer die eeuwoude verbonde met Jafale Ilum kan laat herleef, moet daar een derde tempel in Jerusalem gebouwd worden. Snert! Hulle kan niet een derde tempel laat herleven nie. Vraag ek van net een ding sommer hier vraag, vir die spookpredikers wat sit en luister. Waar kry julle een verbondsark om in die derde tempel te sitten? Ek hoor niet. Jullie het ook ons al opgeteld in die studies, dat die verbondsark is weggeraak 570 voor Yahshua of Christus. Toen Nebukadneser aankom, toe gaan steek die priester seuns het weg, tot vandaag toe. Dus kom toe die voorhang so steel, skeer, toe Yahshua die kruis aan. Die eerste ding wat hulle so raak gesien was een verbondsark. Had hom nie gesien nie, tot vandaag toe nie gesien nie, 2000 jaar, voor dit 500 jaar. So met andere woorden, vir 500 jaar, want Israël was 70 jaar in ballingskap, en waar Israël uit ballingskap uitgekomen tot op die kruis van Yahshua, het die Jode alleen gelewe. Hulle het gemaakt alsof hulle jaarliks die hoofpriesters bloed aan die gerubs smeer. Dat was geen gerubs nie. Ek wil vir jou sê, ek geloof, daar was geen vuur meer nie, daar was geen wolke wat neergedaal het nie. Verstaan jy wat ek sê? Hulle sou een of ander show gemaakt het om 'n bietjie rook te maak, een van die rookmasjiene gekry het. Dis die naaste wat jy aan dit sou kom. Want daar was die gerubs op die verbondsark nie, daar was nie 'n verbondsark nie. So wat sou Jaffa afgebring het? Groot joke. Verstaan ons dit? Nou julle spookpredikers, julle wat allemaal een derde tempel voorstaan, wat moet in die tempel wees? Waarvoor moet daar tempel wees? Sodat Israël soos voorheen deur die hoofpriester kan aanbid. Wat gaan hy doen? Daar is nie 'n verbondsark nie. Of gaan hy maar een replika bou? Hè? Dink jy, Jaffa, my Elohim, is tevrede met 'n fiberglass jobbie? Nee, nee, nee. Hy is by Moses en sê, hoe moet die verbondsark lyk, en hy moet met goud beslaan word, en uit akasiehout uitgemaak word. Hy moet nie uit fiberglas uitgemaak, en polystyrene nie. En nou staan hy daar, en hy is gesprei, hy lyk soos 'n regte een nie. Nee, julle gaan nie die krag kry afkom nie, julle gaan die primer stoofie sê, wat die rook so maak. Water op droe ys gooi, hierdie machine wat hulle maak, boah, daar is 'n groot sien. Dis al wat julle gaan reg kry. Waarvoor moet daar tempel wees, as daar nie 'n verbondsark nie? Want die Bijbel sê, daar is nie een verbondsark nie. Yahshua, as die verbondsark is, en hy is in die hemel, sê die woord. Ons gaan by dit kom, julle wat die openbaringsreeks volg. So wat wil julle een derde tempel voor hê? Terwyl die tempel se doel was, om die verbondsark te huisves. Alright, die meninge van verskillende godsdienste. Nou wil ek julle hier met jou seatbelts vasmaak. Daar word deur verskillende godsdienstige leiers wêreldwyd geglo dat totale vrede alleenlik in die Midde-Ooste kan gebeur
as daar 'n derde tempel vir Israel gebou kan word. Meeste godsdienstige leiers glo dit. Dis goed en wel om te verneem wat die wêreldleiers sê. Maar is dit wat die woord van Jaffa, ons Elim of God sê? Dit moet wees. Die vraag is, van watter godsdienstige oortuigings is hierdie wêreldleiers? Is hierdie godsdienstige leiers allemaal Jode? Is hulle Christene, met andere woorde Katolieke? Is hulle Protestante? Is hulle Moslems? Is hulle Islamite? Is hulle Hindus? Is hulle Boeddhiste? Van watter leiers praat ons hierso? Huh? Wat een leiders praat ons hier? Jy sien, hulle praat op die internet van die algemene godsdienstige leiders. Wie is die algemene godsdienstige leiders? So die ouders wat my sê, ons gebruik die oorspronkelijke Hebreërs. Dan sê ek, as 258 Hebreërse alfabette, wat een gebruik jy? En daar is 19 Paleo-Hebreë alfabette, tussen 22 en 27 letters, en dan is die tanden uit sy mond uit. Of die ouders vertel my, hy gebruik die oorspronkelijke Grieks. Dat is 5333 Griekse tekste, so wat een gebruik hy. Manuskripte en tekste, wat een gebruik hy. En in plein Afrikaans, dan sê bek vol tanden op die oomblik, want hy kan jou nie sê nie. Mami, wat hy een, nee, ek weet, ons moet die pastoor vraag. Die pastoor het gesê, ons gebruik die oorspronkelijke een. Nou nie, het klou nie. Ek vraag nie vir jou. Jy sê, maar nou, dit klink so lekker. Die pastoor sê, ons gebruik die oorspronkelijke Grieks. En die oorspronkelijke Grieks sê, Harpacho, weg is ons. Harpacho. Harpacho is die wegraping. Dit het te doen met Israel. Dit het niks te doen met die bereid van Jafashua nie. Die Perosha nie. Nie een keer praat die ouders van die Perosha nie. Snaaks. In die Afrikaanse Bijbel word die woord wederkomst nie gebruik nie. Dis koms, of hy praat van die wegraping nie. Koms of wederkomst. Ek wil nie oor dit baie gepraat nie. Maar dit is wat die woord van Jafal EMC dit moet gebeur. Die vraag is, van watter oor godsdienstige oortuigings is die ouwens wat sê, wanneer die internet sê, die godsdienstige leiers sê, dan preek die ouwens dit. Hulle sê, wanneer enige mens een derde tempel wil voorstel, moet hulle toch seker ook weet, wat die hoofdoel van die Joodse tempel moet wees. Wat sê jy? Wat is die rede, dat Jaffa ons Elim toegelaat het, dat daar reeds 3 verskillende tempels, in 2 verskillende Jerusalem gebouw was? Wat die rede? Prof, jy verwys na 'n derde tempel, wat reeds gebouw was. Natuurlijk, ek vir jou al die inligting gegee. Die ouens wat nou die derde tempel promoveer, hulle slaap nog. Hulle stuig nog aan hulle duimpies, soos klein babykies. Want dit is die vierde tempel. Julle vergeet van David. Julle is geweet, David het die tempel gerestoreer. Dit was die eerste tempel wat hy genoem het, die huis van Jaffa. Want ek sê nou weer, ek wil natuurlijk hulle weer vir jou genoem het, van vooraf. Ek gaan nie noem nie, want jy weet hulle allemaal. Ek vertrou dat hierdie inligting wat ek nou met jy gedeel het, geheel en al in die gees geval het. Dis natuurlijk Davidse tempel, Salomoose tempel, die tempel wat Israel herbou het, na hulle uit Babylon uitgekom het, 70 na Yeshua, en dan natuurlijk verwacht die ouders nou die vierde tempel. Wie is hulle? Dis die charismatiese kerke en protestante kerke. Het reeds vir eeuwe vir ons geliek, oor 2 tempels, wat in werkelijkheid volgens ons Bybels, was daar reeds 3 tempels klaar gebouw gewees. So ook vir die spookpredikers, hulle kon nog nooit regtig tel nie. As een ou soos in die hart loop, ach, dis ook hulle spookpredikers noem, want hulle ondersoek niks vir hulle self nie. They follow the blind and they follow the deaf. En hulle praat met die internet, wat nie kan terugpraat nie. Want dat wat ek gesê het, enige swaap kan iets op die internet plaas. Jy het geen akademiese kwalifikaties nodig om het klop snert op die internet te sit nie. Gaan probeer het, skryf het klop rubbish. Dan gaan sit hier op die internet en sê hoeveel mense glo dit. Wat was die doel van die lap tabernakel in die woestijn? Nou wat praat jy nou van, prof? Ek praat van een lap tabernakel. Wanneer ek met jou gepraat het oor die 3 tempels wat reeds bestaan het, dan was dit vaste
fondatie tempels. Ga naar mijn eerste lezing toe. Ga naar mijn tweede lezing toe. Ek het hulle genoem vaste fondatie tempels. Maar die heel eerste tempel, die heel eerste ene, was niet zoals in de tempel, een vaste fondatie tempel nie. Dit was een lap of dierenvel tabernakel. En weet je wat? Het is hier wat Moses gebouwd. Dit was die heel eerste een. En allemaal het van hom vergeet. Nou is ons al bij 5. So die derde tempel wat hulle nou voor was, was eigenlijk al die 5de tempel. Want niemand van jullie nog gepraat van Moses tabernakel nie. Teno wil ek vir die vraag, wat was die doel van die lap of die dierenvel tabernakel van Moses? Wat was die doel in die woestijn? Wat sê? Kom ek verduidelik. Als daar niet een verbondsark bestaan het nie, sou dit nie genodig gewees dat Moses een lap of een diervel tabernakel moest maken. Die hoofdoel van hierdie tabernakel was om die allerheiligste verbondsark van Jahwe Elohim te huisvest. Hierdie verbondsark, nou moet je mooi luister, sou die selfoon of die communicatiemiddel wees waardoor Jaffa ons Elohim net een keer een jaar met die hoëpriester zou gecommuniceerd. Nou, prof, jy praat nou het klomp snert om te sê selfoon. Wat sê ding is een selfoon? Een selfoon is een communicatiemiddel. Als ik een selfoon het, en daar is nie airtime op nie, en daar is nie batterij in wat gelaai is nie, kan ek nie iemand anders in die Kaap mee praat nie. En dit is wat gebeur het. Die verbondsark van Moses was die communicatiemiddel, soos die selfoon. Dit is in jou my. Waardoor Jaffa met die hoëpriester gecommuniceerd het, net een keer een jaar. En dit is wanneer hy vir die volk van die sonde van die volk, die bloed aan die kerubs van die verbondsark gesmeer het, en die heerlijkheid van Jaffa neergedaal het. In een wolkolom, vierkolom, een keer een jaar. Wanneer hij die versoeningsbloed op die vlerke van die gerubs van die vlerke gesmeer het, het die allerhoogste skepper van hemel en aarde dan in hierdie lap tabernakel neergedaal. Ons verwijs maar na dit als een lap tabernakel, materiaal tabernakel, diervel tabernakel. En die volk van Israëlse sonde het hij vergewe. Een keer een jaar. Ek is so blij, ek het nie hoorig om jaarliks te wacht, een keer een jaar nie. Ek weet nie, jylle Messiaanse ouwe en jylle Hebreeroes ouwens nie, jylle wacht ook seker maar een keer een jaar, dat hy jylle sondes vergewe. Nee, hy sê nader tot my, ek nader tot jylle. Die hoëpriester moes een keer een jaar wacht, om een communicatie geleentheid met Jaffa te gehad het, ek en jy dit elke oomblik van die dag. Hoekom? Want ons lichaam is die tempel van die Ruach. Waar woon hy? Binnen elke van ons. Nou wil ek, jy moet mooi luister, in die woestijn, vir die 40 jaar wat Israël getrek het, was daar geen profete gewees, behalwe oorspronkelijk Moses en sy broer Aaron. Wat jy natuurlijk moet verstaan, is dat daar vir 40 jaar, in die woestijn het Moses geswerf met die volk van Israël, en Jesaja en Jeremia en die segel en die ouders het nie daardie tyd bestaan nie. Die allerhoogste Jaffa, ons Elohim, het self een keer een jaar met die hoëpriester kom praat. Hy het nie een middel gebruik, soos Jesaja weer mee, hy het self met die hoëpriester kom praat. Persoonlik, ons het reeds ervaar hoe koning David die eerste vaste fondatie tempel gebruik het, om die verbondsark van Jaffa, ons Elohim, te huisvest. Dieselfde verbondsark wat Moses gebruik het, vir 900 jaar, wel 40 jaar, dier die woestijn en dan vir die rest van die tyd, tot waar Yahshua gebore is, maar nou natuurlijk voor dit natuurlijk, wanneer, ek het verkeerd gesê om te sê 900 jaar, want van Moses af tot by Yahshua ongeveer 900 jaar. Maar vir 40 jaar was die verbondsark in die woestijn rondgeneem, dier middel van een lap of een materiaal of diervel tabernakel. Wat was die doel van die tabernakel? Huisvest die verbondsark. Wat was die doel wat David
die stad van die heidene ingevat het, het hulle heidense tempel verander, om die eerste vaste fondatie, tabernakel, een tempel, niet tabernakel, die tempel, te gebruik waar die verbondsark zou gestaan het. Je weet ook reeds dat die volgende twee vaste fondatie tempels was ook zalig gebruik om die allerhoogste, heiligste verbondsark te huisvestig. Dis waarvoor die tempels gebouw was. Om die verbondsark te huisvest. Ek weet nie wat het die Jode gedoen na hulle uit Babylon uitgekom het na 70 jaar nie. Hulle was so gewoond om die tempel van Salomo te gehad het en ook die tempel wat David gebruik het in die heidense stad op die berg Sion, die heidense Sion, dat hulle gewoond was en dis hoekom hulle die derde tempel gebouw het terwyl hulle nog in ballingskap was. Maar dat was nie een verbondsark nie. Met natuurlijk met die verwachting dat hulle sal, die Engelse woord is rediscover die verbondsark. Hulle sal hom herontdek. Hulle hom nooit herontdek nie. Tot vandag toe. Die oorspronkelijke Torah van Moses, namelijk die vijf boeken, die Pentateuch boeken, wat was hoofsakelijk gehou in die verbondsark? Die oorspronkelijke Torah, vijf boeken, Pentateuch boeken van Moses, die kliptafels wat die wette van Moses was, die 10 letters wat daarop geskryf was, wandelstaf van Moses, en dit het deel van die verbondsark beslaan. Staat jy met my saam? Natuurlijk. Wat sal jy sê, gebeur met die volk van Israel? As hier die allerheiligste verbondark, met al hulle voorwerpe, hulle sou het verloor. Wat sou gebeur het, as hulle het verloor het? Onmiddellik het hierdie Israelitiese geloof een massieve probleem. Hoekom? Want dan het hulle nie meer die selfoon of die communicatiemiddel waardeur Jaffa, hulle Elohim, met die hoogpriester, die allerheiligste, die skepper van hemel en aarde, nie met hulle kon communikeer nie. So wanneer denk jy, wanneer laas het Israel enige communicatie met die allerhoogste gehad? Kan jy verstaan, hoe kom hulle so gemors? Hulle het nog nooit weer communicatie gehad met die allerhoogste nie. Vandat Nebukadneser die tempel van Salomo afgebrand het en verwoes het. Vandaar af, tot vandag toe, het hulle nog nooit weer communicatie gehad met die allerhoogste nie. Hoekom, prof, kan jy dit sê? Wel, hulle het nie een verbondshart nie. My vraag is nou, hoe maak die orthodoxe hoogpriesters nou kontak met Jaffa en Elohim, as daar nie een verbondsark is nie? Met hierdie gegewe inligting gaan ons na die tempel kyk, wat die Nebukadneser van Israel verwoes was, ongeveer 570, toe die Babyloniërs die volk van Israel gevangen neem het, en Babylon die land van afgode geneem het. Die Babyloniërs in die tempel in Jerusalem. Ja. Wat ek nou met jou wil bespreek, moet jy nou keurig oplet. Maar verskoning my stem wat so'n bykie krakerig of jeserig raak, dit is met al die communicatie heel dag met die mense, gesprekvoering. Moet jy nou keurig nou oplet, want dit wat ek nou vir jy gaan wys, gaan die Joodse geskiedenis geheel en al verander. Het jy gehoor wat ek nou gesê het? Die Jode gaan nie daarvan hou nie, jylle Messiaanse ouwens, jylle Israelvisie ouwens, jylle Hebrood ouwens, jylle gaan nie like wat jylle nou hoor nie. Wanneer koning Nebukadneser Jerusalem inneem, en die eerste tempel wat in werkelijkheid die tweede tempel van Israel is, word die tempel geheel al verwoes, dier ene Nebukadneser, neem al die tempels voorwerpe na Babylon. Is ek reg? Het Nebukadneser al die tempels voorwerpe geneem? My vraag is nou, waar is die allerheiligste verbondsark? Kan jy dit my sê? Het hy die verbondsark saam met hom geneem? Babylon toe? Natuurlijk nie. Daar is nie een skrifgedeelte in die Bybel wat dit kan bevestig nie. En dit is dat koning Nebukadneser ooit die verbondsark na Babylon geneem het nie. Nie een nie. Ek gaan vir jou bewys in die Bybel. Staan in die Bybel geskrywe. As daar een moontlikheid was,
dat koning Nebukadnezar die verbondsark naar Babylon geneem het, nou moet jy jou seatbelt vastmaak. So sy seun koning Belsasar sekerlik ook die verbondsark tentoon gestel het, toe hy en sy hoervrouwe die ander tempelgereedskap gebruik het tydens een van hulle afgode partytjies volgens Daniel 5 vers 1 tot 7 en die hand van die allerhoogste Jaffa ons Elohim teen die muur geskryf het. Menig, menig tegel, u farseer. Dit beteken jy is geweeg en te lig gevind. Kan jy my verduidelik? Het al die goue voorwerpe van die tempel en die hoere en die ander ouens, hulle hou partytjies uit die allerheiligste komme uit en uit alles uit, uit die goue goed. Wil jy my sê, as Belsasar geweet het waar die verbondsark is, dat hy hom nie so ingebring het, en wijn het hom uitgedrink het, of wijn oor hom uitgegooi het, he? Hulle so bespotting van het gemaakt het, hoekom is die verbondsark nie daar nie? Want sy pa kon hom nie kry om hom saam te bring na Babylonie. Die priesterseuns het hom weggesteek. My vraag is nou, as die verbondsark dan nie in Babylon opgeëindig het nie, waar was hy dan? Kan u my help? Natuurlijk nie. Nie as die spookpredikers kan my help nie. O, sê die spookpredikers, die verbondsark is in Ethiopië. Ethiopië, dis ek Ethiopië. Ethiopië. Ethiopië? Nee. Daar's 'n klein kerkie in Ethiopië wat verklaar dat hulle die allerheiligste verbondsark besit. In teendeel is dit nie 'n Joodse sinagoge nie. Dis 'n Rooms-Katolieke kerkie. Hulle maak asof hulle Jode is, hulle is nie Jode nie. Kyk bo op die dak van daai kerkie. Ek het 3 keer na daai selfde dokumentary gekyk op Discovery. Om seker te maak van die feite. In die kerkie en om die kerkie. Hulle was nie in nie, maar buitenom. Daai hoofpriester maak die deur net so ver oop dat hy kan praat. Die eerste ding wat jy om sy nek sien is 'n crucifix. Dra 'n Jood 'n crucifix? Nee, nie in jou lewe nie. Jode haat die kruis. Want dis nie hulle Messias wat gekruisig is nie. Hulle verwag hulle Messias. Maar bo op die kerkie in Ethiopië is 'n kruis. Jy noem dit 'n crucifix. Weet jy wat 'n crucifix? Dis 'n kruis met krulletjies so goed aan. Dis 'n Rooms-Katolieke simbool. Nou hier, nou Discovery het hierdie program geskiet oor die verbondsark wat hulle wil bewys, hulle gaan ons wys hoe lyk die verbondsark. 3 keer het ek gekyk of ons nie iets mis gekyk het nie. Niks. Nie een keer het ons gewys nie. Dis soos die spookpredikers wat sê, die Bybel sê dan die Bybel nooit gesê nie, want hulle quoteer nie skrifte nie. Sodat jy dit kan vergelyk skrif met skrif om te kyk of dit is wat die Bybel sê nie. En julle ouens glo die goed wat op Discovery is. Oor die ander ding is, hulle sê dat op die kruis van Yeshua, toe hy sterf en die bloed deurgeloop, op die verbondsark onder, en dis waar die aardbeving vandaan gekom het. Regtig. Regtig. So, hy is op Golgotha's heuwel gekruisig, buitekant Jerusalem. Is dit waar die dan kom die ouens en sê, dit is ook waar die tempel was. So hoekom Golgotha bo oor die tempel? En hoekom Golgotha bo oor die verbondsark? Oor dis waar die priesterseuns sal weggesteek het. Onder Golgotha's heuwel. Julle ouens weet nie waarvan julle praat nie. Die tempel is, die verbondsark is weggesteek. Nou hierdie ouens wat hierdie teologie glo van die bloed wat op die verbondsark is, hy sê ons sal dit bewys. Dis nou weer die katolieke. Hulle het nog nooit bewys nie. Die tweede tempel in Jerusalem. Voordat ons nou hierdie tweede tempel in Jerusalem bestudeer, wil ek jy onmiddellik, dat jy in werklikheid weet, dat dis mos nou die derde tempel. Wanneer was hierdie derde tempel in Jerusalem gebou volgens die Bybel? Wanneer Israel uit Babylon kom 70 jaar na hulle vrygelaat is, of na hulle in 70 jaar se tyd van ballingskap was, maak hulle die tempel klaar, want in die laaste gedeelte van hulle ballingskap het hulle toestemming gekry om die tempel te gaan klaarmaak.
voor hulle uitgetrek het, onder koning Xavier en die ander ouens. Hier is dan ook diezelfde tempel wat die Romeinse keizer Titus 70 na Joshua afgebrand het, nadat Israël meer as 9 maanden gevangen gehou het achter een muur van Jerusalem. Nou kom hier spookpriester sê, koning Herodes het die tweede tempel gebouw. Koning Herodes het nie eens geleef in die tijd nie. Israël het die tempel gebouw omtrent 50 jaar nadat hulle in ballingskap was. My volgende dom vraag is nou, wanneer hierdie nieuwe tempel in ongeveer 500 voor Christus of Joshua in werking gesteld wordt, waar het Israël skielik die allerheiligste verbondsark gekry om in die tempel te plaas? Wat sê jy? Ek moest daar vir jou verduidelik. Onthou, dit was die primaire doel van die tempel. Dit was om die allerheiligste verbondsark te huisves. En jy moet ook nou met my saamstem, dat sonder hierdie genoemde verbondsark, het die tempel in Jerusalem geen doel gehad nie. Waar kry die Israëlieten die verbondsark vandaan? Kan enige persoon my antwoord? Nie een nie. Ek challenge julle prees, al julle pastore wat dit preek, al julle predikante, julle priesters en die spookpredikers en die gewone mense, julle wat dit glo. Sê vir my, waar het die verbondsark vandaan gekom? As jy vandag die rykste ou in die wêreld wil wees, ontdek die verbondsark. Dis ek wil sê, hierdie eiland waar hulle ons nou hierdie opgrawings so goed maak, hulle sê die pirate ouens en die vrymesselaars en die Knight Templars het die Curse of Oak Island, dis die program, Curse of Oak Island. Hulle sê daar in die skag waar die juwele goed is, dis waar die verbondsark is. Het gaan de volgende surprise wees. Het is nog een vrymesselaars theologie. Want al die ouwens wat daar in speel is vrymesselaars. Allemaal van hulle. Die verbondsark is nie meer, is nie. Kom dan verduidelik ek vir u. Die priesterseens moes die oorspronkelijke verbondsark 570 voor Joshua in een van die vele tonnels weggesteek. Ek het dit al gesê. Dit is wel bekend dat onder die oude tempel in Jerusalem vele tonnels bestaan het en nog steeds in 2021 is. Dus onder hierdie Islam tempel in Jerusalem, the Dome of the Rock. Daar is honderde tempels daarso. En daarom wil die Islam geloof, die gemeenskap, nie vir Israël of die Jode toelaat om onder hierdie Islam tempel excavatiewerk te doen nie, of enige opgrawingswerk te doen nie. Want Islam vrees dat as Israël daai verbondsark kry, dat Jahwe gaan terugkeer na die midde in en dan hulle groot probleme. Dis wat die Islamiete self verduidelik. Ek moet nou met myself stem dat hierdie priesterseens die allerhoogste verbondsark versteek het en dat hulle in 70 jaar van ballingskap seker allemaal uitgesterf het. As daai priesterseens so 20, 25 jaar oud was, stel 70 by, dan is hulle 90, 95 jaar oud, so hulle is dood. Hulle gesterf sonder om vir iemand te vertel waar die verbondsark weggesteek was. En daarom weet niemand van daardie tyd af tot vandag precies waar die verbondsark is. Ek sê weer, want die rykste mense in die wêreld weer word, vind die verbondsark. Kry die verbondsark. Nou my volgende vraag. As niemand dan weet waar die verbondsark was nie, wat het die priesterseens dan in die laaste tempel in Jerusalem geplaas? Wanneer hulle hierdie nieuwe tempel ongeveer 500 voor Joshua, dan toewy aan die allerhoogste Jahwe, hulle Elohim. Wat sê verbondsark het hulle gehad? Een replika? Ek sê, daar was eers een replika nie. Prof, nou hoe kan jy dit sê? Wat sê daar? Nee. Logika sê, daar was nie een verbondsark, nie eers een replika nie. Weet jy wat? Want Jahwe hou nie van replikas nie. Hy, met anders soos vandag, is fiberglas. Replikas. Hy hou nie van fiberglas jobbies nie. En hy hou ook nie van iets wat nagemaak is nie. Want hoekom sê ek, daar was nie eers een replika verbondsark nie. Want as die voorhangsel geskeur het, toe Jahwe Joshua aan die kruis hang, toe hy gesterf het, wat sou ons al eerste gehoor, wat sou hulle eerste waargeneem het? Die replika verbondsark. Daar was eers een replika nie.
Dit was een groot scam wat die Jode gedoen het vir 500 jaar. Van waar hulle die tweede of die derde tempel ingewy het, die een wat Israel gebou het, wat veronderstel was om koning Herodes te gewees het. Koning Herodes is eerst in die tyd van Joshua gelewe, hy het nie in die tyd van Israel gelewe, terwyl hy Babylon uitgekom het. So, jy kan nie sommetjies maak, jylle spookpredikers, jy kry calculators, werk makliker, maar maak seker as 'n battery in. Jy sien, dis wat Jeremia, Elia, op die berg gedoen het. So weet goed dat hy my brein hardloop. Hy het met die baalpriesters gemors, man. Hy het met hulle gespeel. So maak seker jylle het batteries in. So wat het hulle gebruik om Jaffa se aandag te trek? Niks. So wat was daar nie meer gewees van daai tyd af, wat hulle deel aan die tweede tempel, wat die derde tempel was nie? Wat het hulle nie gehad nie? Hulle het nie die heerlikheid van Jaffa gehad, het meer neergedaal het nie. Daar is die skrif wat sê, daar het enige rook neergedaal, van daar af tot waar Joshua gekruisig is nie. Nie een skrif nie. Nie een nie, hoekom nie? Die rook het opgehou, die oomblik toe daar nie meer verbondsark is nie, want daar was nie meer selfoon om mee te communikeer met die hoofpriesters nie. Verstaan jy wat ek sê van selfoon? Probeer vir jou iets in 'n moderne taal sê. Daar is nou twee praktiese opsies. Nou moet jy duister. Dit is moontlik dat die hoofpriesters en die priesterseuns dalk 'n replika of 'n namaaksel van die antieke verbondsark gemaak het, wat ek ook groot betwyfel. Of dat daar nooit enige vorm van 'n verbondsark agter die voorhangsel in die tabernakel geplaas was nie. Wat dan sal meen dat die hele Joodse godsdienst vir die volgende 500 jaar totaal en al deur die Rooms-Katolieke keisers hierdie twee tempels in Jerusalem, wat in werklikheid die derde tempel is, wat afgebrand is deur Titel, dat dit geheel en al sinspeel was. Dit was 'n show gewees. Dit was nie fisies nie. Van waar die tempel ingewy is, tot waar Joshua gesterf het. Die tempel wat Israel gebou het, wat natuurlik nou al die derde tempel is. Tot waar hy, waar Joshua op die kruis gesterf het, het daar nie een keer vuur of rook neergedaal nie. Hoekom? Want daar was nie 'n verbondsark. So wat het die Jode gedoen? Hulle het vir 500 jaar in 'n totale godsdienstige leen gelewe. Daar gee ek weer die feite. Weer lê my met die skrif. Bloot net die gedagte dat daar nooit in hierdie tweede tempel werklike verbondsark was nie, en dat die hoofpriesters en die hoofpriesterseuns die grootste leen in die Ou Testamentiese Bybel beleef het, laat elke haar op my liggaam so reg opstaan, soos wanneer ouers spook sien. Ek praat nou nie van 'n spookprediker, ek praat van 'n regte spook. Weet jy hoe lyk 'n regte spook nie? Nog nooit 'n spook gesien nie. Weet jy hoe lyk spookpredikers, maar weet jy hoe lyk 'n spook? Maar net die gedagte dat daar vir Israel gelieg was vir 500 jaar, en die gewone ouens het dit geglo, hulle maar hulle geldjies betaal en hulle offers gebring. Nou kan jy verstaan hoekom het Joshua die tafels omgeskop in die tempel. Nou kan jy dit verstaan. Hoekom het die ouens met 'n sweep geslaan? Hy het meer geweet as wat jy dink hy het geweet. As dit alles waar is, wat anders was vir eeue lank vir die Jode weggesteek? In die volgende gedeelte mag jy dalk die grootste skok van die lewe ervaar. Ek wil sommer sê, kry 'n seatbelt en 'n valhelm. Jy gaan 'n skok kry. Die kruising van Joshua of Jesus Christus. Dit wat ek nou gaan verduidelik, moet jy baie, baie mooi na sit en luister. Want dit is een van die grootste openbarings wat Jaffa by Elohim persoonlik vir my geopenbaar het. En nou sê hierdie spookpredikers, die grootste probleem wat hulle het, is die ouens wat sê hulle het openbarings gekry. Hoe sê hierdie ronde spookie? Hy sê, gaan baar daar onder die boom. Moenie vir my sê, jy het 'n openbaring nie, gaan baar onder die boom. Gaan baar daar aan die kant. Maak hy so, gaan baar daar aan die kant. Ja.
Die sien is omdat jy nog nooit Jaffa kon gehoor het nie. Dus jy nog nooit die openbaring gehad het. Jylle grootste openbaring is die internet. Is wanneer jylle oop aansit, dan openbaar hy vir jylle. Wanneer jylle die internet aansit, is al waar jylle openbarings vandaan kom. Luister na hierdie openbaring, en sê vir my, of ek daar onder die boom moet gaan baar. Waar is die verbondsark? Ek het sekerlik in die voorste gedeelte die nieuwsgierigheid behoorlik geprikkel, ne? Dit heeft u te verduidelik dat daar ongeveer 570 jaar geen verbondsark was, wel, om precies te wees, 500 jaar. En die tweede tempel in Jerusalem was nie, maar dat die Joodse hoofpriester steeds jaarliks voortgegaan het met hulle oeroude traditie van jaarlikse sondeoffers en hulle feeste, en dit het terwyl die allerhoogste verbondsark totaal en al missing was. Verstaan dit? Missing anti beteken totaal en al weg. Heel tyd ek verduidelik dat het reeds vir jare net my eie vermoede was. Nou gaan ek volgens die Bybel vir u wys, dat het nie my vermoede was nie, maar een Bybelse feit. Ons stem sekerlik allemaal saam, dat die antieke verbondsark sekerlik die meest heiligste voorwerp vir die Jodendom moes gewees het. Is het so? Natuurlijk. Kom op, wys ek vir u dat nooit verbykans 530 jaar ooit in die derde tempel was nie. Die kruisinge van Jafashoa. Ek is sekerlik nie nodig het om vir die hele kruisiging van Jafashoa of Jesus Christus te verduidelik nie. Want elke wedergebore kind van Jafons Elohim ken dit precies. Maar wat ek wel wil doen, is om die aandag te rig op die tweede of die derde tempel, tweede streep derde tempel, in Jerusalem, waar Jafashoa sy laaste asem uitgeblaas het. Hy sterf op die kruis. Alright? Hoe dit gebeur? Hou nou net die voorhangsel in die tempel dop. Want iets verskriklik belangriks gaan nou gebeur. Want die Joodse geskiedenis vir ewig en altyd gaan verander. Wat sê u? Was die mees heiligste voorwerp agter die voorhangsel van die tempel? Die allerheiligste antieke verbondsark. Ek sê antieke, ek sê nie replika nie. Wanneer Jafashoa finaal sy asem uitblaas, verklaar die Bybel dat die voorhangsel van die tempel in Jerusalem is van bo tot onder onmiddellik deurgeskeur. Wat het gebeur? Wel, waar die hoofpriester seuns net een keer jaar ingegaan het, om die volk van Israel versoeningsbloed aan die vlerke van die twee gerubs van die verbondsark te smeer, gaan ons nou as deel van die bruid van Jafashoa soveel keer een dag daarin, deur die bloed van Jafashoa self. Ons het nie een hoofpriester nodig, wat een keer een jaar vir homself eers een bokkie moet ontoffer nie, maar ons het een sondeloze hoofpriester, volgens die orde van Melchisedek, Hebreërs 7 vers 1 tot 21, gaan lees dit. Dit is die skrif. Ek wil nie die hele skrif nou hier hanteer nie. Gaan lees dit. Jafashoa kom nie eers uit die bloedlijn uit van Aaron en uit Levi nie. Hy kom uit Juda uit. En daarvan het Moses niks gesê nie. Hoekom? Ons het een hoofpriester wat vir ons intree. Hy het ingestap in die allerheiligste dom in, so dat ek en jy as deel van die bruid van Jafashoa toegang tot die allerhoogste tempel mag hê. En waar is die tempel? In Jerusalem. Is dit die een wat hulle nou moet by? Nee, ons liggame is die tempel van die roog. En dit wat met die verbondsark gebeur het, een keer een jaar, is ons liggame al die tyd met bloed besmeer. Ons, as jy in die gees kan kyk, is jy sopnat van die bloed van Jafashoa. Weet jy ook om, dit is nog nooit opgedroog nie. Dit is daai bloed wat die verskil maak. Dit is daai bloed wat die versoening gebring het. Dit is daai bloed wat die redding gebring het. Dit is daai selfde bloed wat die geneesing bring. Sê vir my, wat het die raak gesien? Dit wat die Jode en die Christendom vir 2000 jaar geheel en al gemis het, is dit wat ek nou vir jou gegee het.
dat toe die voorhang sal skeer, en dis wat Jaffa vir my geopenbaar het. Hy het my net een gevra, waar is die verbondsark dan? Die grootste opskrif sou gestaan het, daar is die verbondsark! En hy was nooit geskryf nie. Dis sou die eerste voorwerp wees, wat die apostel sou waargeneem het, wanneer die verbond, wanneer die voorhang sal skeer. Niemand het oor dit gepraat nie. Nie een woord nie. Nie eens een replica nie. Nie eens een fiberglas nie. Sê vir my, as die antieke allerheiligste verbond ark, die allerbelangrikste geestelike voorwerp vir Israel en die Jodendom was, waar was hy dan gewees wanneer die voorhangsel van die tempel van boot tot onder geskeer het? Sekerlik moes iemand, die rabbies of die skrifgeleerdes of die priesterseers of die ander apostels van Jafashua, die Romeinse soldate of gewone burgers, Israelitiese burgers en jode, moes sekerlik die verbondsark binnen die allerheiligste waargeneem het. Is dit nie so nie? Niemand nie, nie een nie. Steeds maak nie een persoon meer as 2000 jaar gelede enige melding van die allerheiligste godsdienstige voorwerp wat vir Israel en die Jodendom ooit bestaan het. Niemand. En Jaffa sê vir my, dit was die daar nie. Dis een openbaring. Dis die gaan baar daar achter die boom nie. Nie iemand maak een woord melding van die verbondsark nie. Waarom nie? Want die allerheiligste verbondsark was die grootste klug en bedrogspel in die geskiedenis van die Jodendom. Ek praat nou van vanaf 570 voor Yeshua, waar hy weggeraak het. Hierdie allerheiligste verbondsark is nooit weer na 570 voor Yeshua, toe Nebukadnezar die eerste of die tweede tempel in Jerusalem verwoes het, hy is nooit gesien nie, tot vandag is hy skoon missing. Kom aan, hy is weg, soos om gone, kubai. Wat sê nou? Wat sê die sogenaamde messiaanse groepe in Suid-Afrika en die wêreld? Wat sê die spookie predikers? Wat sê die Jodendom vandag, as jy na dit luister? Wat sê die ook, die orthodoxe Jodendom? Wie steeds jaarliks hulle offers bring, hulle feeste en sabbat hou en hulle maane, en steeds hulle ramshorings plaas. Die Bybel verklaar, julle eer my met julle lippe, terwyl julle harte ver van my af weg is. Ek haat julle feeste en julle maane, hoekom? Want daar is nie 'n verbondsark. Die ding wat saak gemaak het, is daar nie meer nie. So hy het geen beha in die feest in die maande, in die 613 wette van Mooses nie. Hy het beha in die twee koninklike wette van Jafashua. Prediker hoofstuk 12 verklaar, dit is te vergeefs, alles te vergeefs. Julle jode, mors julle tyd. My Bybel verklaar, in die laaste dae sal die mense van hulle predikers versamel, wat hulle by die gehoor streel. My Bybel roep uit, wat sal die mens gee vir die redding van sy siel? My volgende vraag, wat wil ons protestante en karismatiese kerke doen met 'n derde of 'n vierde tempel? Wat wil met 'n derde tempel doen wat in werklikheid die vierde tempel is? Wat in werklikheid die vyfde tempel is? Want onthou, Moses het ook 'n tempel gehad, nou nie 'n tempel nie. Hy het een tabernakel gehad, maar dit is dieselfde as een tempel. Wat wil die protestante mense, wat wil julle pastore met die tempel maak? O, Jesus moet in die tempel kom sit. Nee, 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 sê wat die Bybel sê, nie Jesus nie. Die Rooms-Katolieke paus kom in die tempel sit, hy gaan voorgee dat hy God is. Ek wil nie die woord Jaffa gebruik nie, want hulle is neerhalend as hulle dit moet sê. Dat hy God is en namelijk Israel offers bring. Terwyl dit nie 'n Bybelse vereiste is, dat die wederkoms van Jafashua sal plaasvind, voor daar nie 'n derde tempel gebou is nie. Dit, my vriend, is 'n totale vrymesselaars teologie.
Dit staat niet in die Bijbel nie. Geef mij die schriftgedeelte wat sê, dan moet ik challenge jullie allemaal. Elke een wat nou naar mij luister, challenge ik. Geef mij die schriftgedeelte wat sê, dan moet de derde tempel gebouwd worden voordat Jehovah gaan komen. Ik praat niet van een verbondsluiting. Ik praat van die derde tempel, wat eindelijk die vierde tempel is, wat in werkelijkheid die vijfde tempel is. Nou verstaan jullie. Maar kom ons blijf bij die hele theologie van de derde tempel. Geef mij een schrift in die Bijbel wat sê, dan moet de derde tempel gebouwd worden, zodat Jehovah in die tempel kan komen zitten. Dan bekeer ik mij ook naar jouw geloof toe. So ons het een klomp inlichting gedek vanavond. Ik vertrouw dat die inlichting in jou geest val. Weet je wat doen jy? Vat jou Bijbel, doen jou eie navorsing. Ga op je internet, gaan kijken naar die rabbies wat hulle jou daar vertel. Maar hou die woord in jou hart. En laat toe dat die roog, Hakodesh, die Heilige Geest, die oortuigingswerk in jou leven doen. Moet niet achter mensen aanloop nie. Moet ook niet achter mij aankomen. Moet niet. Toets dit wat ik zeg bij die woord van Jaffa. Zou je enige inlichting nodig hebben, zou je enige iets wil weet, Steven Pastoor, ik kan mijn vrouw WhatsApp 0722-367-124. Of ga naar mijn webteiste www.jaffashua.co.za. Baie dankie voor al je gebeden. Kom ons dan vast. Die tijd wordt minder. Kijk op. Maranatha, Jehovah komt weer. Halleluja.